Ek is Maria van der Berg van AfriForum en ek wil jou help in jou gemeenskap. Kom ons doen dit. AfriForum het hande gevat met die gemeenskap hier in Pretoria om 'n massiewe slaggat te herstel hier op die groot kruising van Lynnwood en Universiteitsweg. Ons is vanoggend hier omdat ons het uitgereik na AfriForum toe om ons te help om hierdie groot sinkgat wat al vir maande en maande hier is te help regmaak. Ek dink wat hartseer is in Suid-Afrika is dat as ons gewone instandhouding wat veronderstel is om met belastinggeld betaal te word, as jy dit moet los vir die stadsraad, gaan dit net nooit gebeur nie en dan verval jou omgewing. Die Loftus Precinct Management, waaronder meisies hoër, seuns hoër, Girls High, Loftus Park, die Loftus Stadion, as ook die Ooskerk, is almal deel van hierdie Loftus Precinct Management en hulle het almal bygedra om hierdie gat te herstel. Ons het besluit hierdie gat maak ongelooflike verkeersopeenhopings. Dit maak dit moeilik vir mense om by hulle werke en skole uit te kom en kinders op en af te laai. Dis onveilig. En ons het besluit ons moet maar hand in eie boesem steek. Sterk selfstandige gemeenskappe is die beste buffer teen staatsverval. Die gemeenskap gryp in en herstel hierdie gat wat 'n doring in hulle vlees is. Moenie wag vir die stadsraad nie, want jy gaan baie lank wag. Ek sou sê praat met jou bure, reik uit na mense, besighede en kyk hoe mense 'n plan kan maak om die omgewing veilig te kry, skoon te kry en laat dit net weer 'n gemeenskap is waar almal tuis voel. Baie baie dankie aan AfriForum wat gehelp het en baie baie dankie aan ons hele gemeenskap wat sonder dat hulle dit dalk weet 'n bydrae gemaak het om hierdie pad te herstel.